Vrienden, ik wil voordat ons begin wil ik net heel eerste vir Annette en dan vir Jan se sussie vir Bets en dan vir die twee kinders vir Werner en Talita met haar gesin of hulle gesin en vir Christo en vir Rochelle met hulle gesin vir Lindy en Christopher. Hulle is in Nieu-Seeland en hulle kyk op hierdie stadium hierdie diens en ek wil vir Rochelle hulle sê daar met die twee kinders, weet julle sou so graag hier wou gewees het, en het was net nie moontlik nie, maar die Here is oral, en mag hy vir julle ook vertroos daar in Nieu-Seeland. Vir elkeen wie se naam ek hier genoem het, en dan ook vir die twee boeties, vir André en Emile Kok, met hulle families, allemaal wat baie naby in Jan geleef het, hy het baie vriende gehad, werkskollega's, en mense wat op sy pad gekom het, en die rede is, omdat hy so'n mooi verhouding met die Here gehad het. Een van sy stokperkies was om horlosies reg te maak, en daarom is dit eintlik so gepas, soms as hy hierdie klokke of hierdie horlosies reg gemaak het, dan moes die klok weer lui. En daarom is het so, dat ons ook vir 'n oomblik kon luister na hierdie klok wat lui, want die klok lui vir jou en vir my, wanneer God so bepaal. Dit het die groot leier Alexander die Grote, het hy besef, toe hy gesê het, dat wanneer hy sterf, moet hulle drie dinge doen. Hy het gesê dat, eerstens moet die dokter sy kus dra, want maak nie saak wie jou dokter is nie, as die Here jou roep, dan is dit jou tyd. Tweede wat hy gesê het, is verkoop alles, want ek het niks nodig in hierdie wêreld nie. En die derde wat hy gesê het, hou my hand oop, of my hande. En toe vra hulle hoekom, toe sê hy, want God gee vir jou en vir my, die belangrikste ding wat ons kan kry, en dit is tyd. Jan het sy tyd gebruik, om in julle lewens 'n verskil te maak. Maar hy het ook sy tyd gebruik om God te eer. En daarom is dit vir ons troos in hierdie dag, terwyl ons vir 'n oomblik daar by die graf kon reeds gestaan het, dat ons kon weet, ons kyk aan die kant die graf deur die geloof en ons sien die heerlikheid wat God vir hom ook gee en vir elkeen wat in hom glo. Ek gaan nou vir Lizette vra om vir ons die Onse Vader te speel, terwyl ek dan geleentheid gee vir die twee seuns om vir ons die twee kersen hiervoor sommer aan te steek. Wanneer ons hierdie kersen aansteek, dan is dit nie sommer maar net 'n stukkie traditie of so iets nie, maar is 'n simbool om te sê, dis in hier, vooral in hierdie kerstyd, wat ons in Johannes 1 lees, dat die Here sê, ek is die lig van die wêreld, en ek het gekom om lewe te gee, en die duisternis te verdrywe, en die grootste deel van die duisternis is die dood. En daarom sê die Here, die dood het ek oorwin, sodat julle met vrymoedigheid en veilig daar kan ingaan. Kom ons luister dan na die Onse Vader gebed, ons bid dit sommer so in ons gedagtes, en dan gee ek vir Werner en Christo geleentheid om die kers aan te steek.
Hemelse Vader, baie dankie dat ons U mag aanbid as ons Vader. Die een wat geskep het en wat hierdie skepping in sy hande hou. Die een wat deur Jesus Christus ons elkeen gekoop het met sy eie bloed, sodat ons hom ons verlosser mag noem en dat jy hom ook kon noem sy verlosser. Die een wat deur sy Heilige Gees oomblik vir oomblik vir ons dra en vir ons ook lei op hierdie pad na die Vaderhuis. Dankie Here dat ons, wanneer ons nou ook by die dood staan, dat ons kan weet, U lig skyn. Johannes sê vir ons, U het gekom, sodat U die duisternis kan verdrywe. En daarvoor sê ons dankie. Vader, maar dit is so dat afskeid is baie moeilik, en die dood is die ergste afskeid. Die dood het die slimmes oorwin, die dood het die sterkes oorwin, die dood het die heiliges oorwin, maar vir Jesus Christus kon die dood nie oorwin nie. En wil U gee dat, terwyl ons die woord dan nou ook gaan lees, dat U dit sal gebruik as 'n troos vir hulle wat ook in hierdie dag baie seer het oor vir Jan wat hulle moes afgee. Baie dankie vir U liefde en dankie dat U oomblik vir oomblik verstaan en ons ken tot in die diepste van ons harte. Seën ons dan by hierdie geleentheid in Jesus se naam. Amen. Op die blaadjie is daar twee liedere wat die familie gekies het en ons gaan die eerste lied sing. Dis 'n lied wat ons vra, bly by my Here terwyl die skemer daal. Maar ons wil ook vra, Here, bly by my wanneer die son op sy helderste skyn. Want dis gewoonlik die tyd wanneer 'n mens die afdraaipaaie vat. Hierdie lied wil sê dat God is by jou en my. Kom ons staan en dan sing ons dit. Twee gedeeltes lees en die eerste kom uit Filippense 1 vers 20 en 21 wat Paulus geskryf het en dan wil ek uit die boek van Judas net 'n paar verse lees. Filippense 1 vers 20, dit is my vurige verlange en daarna sien ek uit dat ek niks sal doen waaroor ek my hoef te skaam nie. Ek wil ook nou soos nog altyd met alle vrymoedigheid deur my hele wese Christus verheerlik in lewe en in sterwe. Want om te lewe is vir my Christus en om te sterwe is vir my 'n wins. En dan uit die boek van Judas en hy is net een hoofstuk, maar ek lees net 'n paar verse, vers 1 en 2. Van Judas, 'n dienaar van Jesus Christus en 'n broer van Jakobus. Aan die vir wie God die Vader geroep het, wat hy lief het en deur Jesus Christus bewaar. Mag barmhartigheid, vrede en liefde in oorvloed aan julle geskenk word. En dan lees ons daar in vers 20. Julle geliefdes moet egter voortgaan om julle lewe te bou op julle allerheiligste geloof. Bid altyd deur die krag van die Heilige Gees. Bly in die liefde van God. Vestig steeds julle verwagting op die barmhartigheid van ons Here Jesus Christus wat die ewige lewe aan julle sal gee. En dan vers 24 en 25, die laaste. Aan hom wat magtig is om julle van struikeling te bewaar
en julle onbevlek en met vreugde sy heerlijkheid te laat aanskou. Aan die enigste God ons verlosser, deur Jesus Christus ons Here, aan hom behoort die heerlijkheid en die majesteit, die kracht en die mag van alle eeuwigheid af, ook nou en tot in eeuwigheid. Geseend is hy wat hierdie woord deel van sy lewe maak. Jan het, van wat ek weet, 4 stokperkies gehad. Die eerste was om te skilder. Tweede was om te raamwerk te doen. Die derde was mense. Mense was ook sy stokperkie. En dan die vierde is natuurlijk, wat ek van geweet het, is om die horlosies of die klokke te stel. En miskien was daar ander ook, Annette, hulle sal weet, maar dis die 4 wat ek in die tyd wat ek vir Jan geleer ken het, opgetel het. As een skilder het hy, vooral geskilder, lyk het vir my wat jy kon sien. Hy sou bijvoorbeeld natuurtonele skilder, en ek het gesien dat hy vissershuisies ook geskilder het. Ek het nie abstracte goed gesien nie, maar miskien het hy dit ook gedoen. Sy raamwerk is baie bekend hier in ons gebied. Ek bedoel, hier by ons kerk het ons sekere van die skilderye wat geraam is, en in my eie huis het ek ook sekere raamwerk wat Jan vir ons gedoen het. Want sien, hy die vermoë gehad om 'n prent te laat uitkom. Terwyl daar die skilderye of prent wat hy geraam het, sonder sy raam net so gewoonweg gelyk het, die oomblik as Jan 'n raam daaronder omgesit het, dan het dit net anders gelyk. Maar sy grootste talent was vir my, dat hy dit reg gekry het, om as het ware vir God te laat uitkom. Dat hy as het ware, as een mens met respek kan sê, dat hy 'n raamwerk kon sit rondom dit wat ons van God moet sien. Daarom was sy wens, soos Paulus, dat hy niks sal doen waarvoor hy skaam sal wees, wat die evangelie sal skade aandoen nie. Dat hy niks sal doen wat Christus se naam sou laat skade ly nie. En daarom kon hy dit doen omdat Christus sy lewe was. En ons het dit gesien in sy lewensstyl. Die eerste is dat hy 'n persoonlike verhouding met die Here gehad het. Met ander woorde, hy was nie net 'n kerkmens, hy was iemand wat die Here geken het persoonlik. Ons kon dit sien uit sy liefde vir die woord. Hy was baie lief vir die Bybel. Toe ons nog die Bybelskool ook gehad het hier, was Annette en Jan ook deel van die Bybelskool, die Vereniging Bybelskool, wat om die wele nog gereel het saam met Chris Johnson en so. Dit was deel, dit was vir hom belangrik gewees. Ons kon het sien in sy soeke, na wat wag eendag, vooral omdat hy dan in Openbaring, en dis waarmee hy nou bezig was, toe die Here vir hom kom haal het, om te kyk wat wag vir die hiernamaals. Ons kon het sien in sy betrokkenheid by die gemeente. Hy en sy vrou was deel van ons gemeente, en ons gaan vir Jan baie mis. Maar Jan het ook die vermoë gehad om mense te raam. Jan het die vermoë gehad om mense te laat uitstaan. En die van die wat saam met hom gewerk het, wat sy collega's was, sal weet waarvan ek nou praat. Hy was 'n baie regverdige mens gewees, sê iemand wat saam met hom gewerk het. Wat ek kon sien was sy omgee, sy absolute eerlikheid. Dis hoekom hy ook 'n hoë pos bekleed in sy eie beroep. Maar die wonderlikste is, dat hy dit reg gekry het om mense spesiaal te laat voel. Maak die saak of hy die karwag daar by die sentrum is, wanneer hy uitgeklim het, en sou vra, John, waarheen gaan jy? En John eers nie verstaan nie, ek gaan nêrens, ek moet die kar oppas. Sê, nee John, gaan jy hemel toe of waarheen gaan jy? En dit was vir hom belangrik om vir mense te vra, ken jy die Here Jesus? En die rede was, hierdie goed kon ons sien, vanuit sy liefde vir sy verlosser, het hy dan ook daar die liefde geleef. Dis hoekom hy hierdie tweede lied wat op die blaadjie is, so baie in sy eie gesing het, blye versekering, Jesus is myn. En ek is seker, ek het hom nou nie gehoor nie, maar hy sou daarby kon sing, wat 'n vriend het ek in Jesus, wat by my staan. Maar eintlik was hy God se skildery, wat die Here tussen ons kom hang het. En dis die wonderlike, dat ons iets kon sien van God se skilderwerk in sy lewe. Nou Judas was die leier van 'n gemeente waarin hy hierdie goed nie kon sien nie. En dit was Judas se probleem. Hy het nou heel wat mense in sy gemeente gehad, maak nou nie saak hoeveel nie, maar die probleem was uit sy skilderye kon hy niks sien nie.
Om die waarheid te sê in vers 12, wat ons nie gelees het, die sê hy, hierdie mense was wolke, wat nie reën bring nie. Hy sê hulle is bome wat nie vrugte gee nie. Hulle is bome wat as het ware ontwortel is. En dan tel 'n mens daai moedeloosheid by Judas as het ware op, van wat sal hy met hierdie mense doen? En het is belangrijk dat ons hierdie hoofstuk ook sal lees, want dit wil vir jou en vir my sê, ons weet Jan is veilig, maar wat van die pad wat jy en ek moet loop? Hoe moet ons die pad verder loop? En dan is het asof Judas kom en asof hy die kwas vat en dan sê hy, Here, kom verf u vir ons. Kom sê u vir ons, hoe moet ons maak om die pad verder te loop? En dan begin Judas met vers 1 en hy sê, onthou net, God het julle geroep. En dis die eerste streep wat God so trek. Wanneer hy sê, maar onthou net, ek het jou geroep soos wat ek vir Jan geroep het, vir een speciale taak in hierdie wereld het ek jou geroep, of jy het nou wil geloof of nie, maar jy is vir een rede hier, en ek het jou naam, ek het jou op jou naam geroep, sê Jesaja 43. En wanneer hy hier praat van roep, dan is die oorspronkelijke betekenis in die oorspronkelijke taal, om jou na jou kantoor toe te roep, na jou werk toe te roep, om daar in jou werksterrein, om jou daar te laat functioneer. En ons weet mos wat is ons kantoor. Ons kantoor is die wereld. Een gelovige kantoor is die wereld. En daar moet ons een verskil maak. En hy het dit recht gekry, saam met Annette. 53 jaar het julle die pad saam gestap. Opdraandes, afdraandes. En die Here het vir julle wonderlijke kinders en kleinkinders gegee, wat ook die Here dien. Die tweede waarvoor hierdie roep is, in sy betekenis, is om jou te roep na een maaltijd toe. Soos wat hy in Psalm 23 sê, u berei die tafel voor my aangezicht, my hoofd maak die vet met olie, net goedheid en guns sal my volg. En die beeld wat hy eintlik daardoor wil gee is, ek roep jou om ook feestelik te wees. Ek roep jou in jou aanbidding om feestelik te wees, om blij te wees, omdat jy 'n verlosser het. En dit was altyd Jan se blydskap. So altyd sê, o, die Here is goed vir my. Die Here is goed vir ons. Al het dit nie goed gegaan nie. Selfs in sy siekte toestand, die kere wat hy in die hospitaal was, voor hierdie laaste keer, het hy nog steeds die hele tyd gesê, ons kan maar net vertrou, ons kan maar net vashou. Maar die derde betekenis van hierdie roep, is om jou te roep tot rekenskap. Dat jy moet weet, soos wat hierdie klok gelei het, iewers gaan ons voor God staan. Iewers moet jy en ek voor hom staan en dan gaan hy sê, mooi so my getrouwe diensneg. Of hy gaan sê, ek ken jou nie. Baie mense hou nie daarvan dat jy dit preek nie, want dis mos nou nie populair nie. Maar dis die Bybelse boodskap. God sê, maak seker dat ek jou ken. En dis kom Jan die hele tyd gevra, hy so selfs vir Bets vra, sissie, is jy reg? En dan kon hulle praat oor hulle verhouding met die Here. En daarom sê die eerste verfstreep wat jy moet weet, God sê in hierdie dag, ek roep jou. Maar die tweede een is baie mooi, hy sê hier in vers 20 wat ons gelees het, hy sê, julle moet voortgaan om julle lewe te bou op julle allerheiligste geloof. Met ander woorde, ken die Here en vertrou hom. En dan sê hy, bid altyd deur die Heilige Gees. Met ander woorde, bid voortdurend. En dan sê hy, bly in Godse liefde. En die laaste wat hy sê in die vers, hy sê, hou vas aan die feit dat Jesus Christus weer gaan kom. Dis wat ons vashou. En dit beteken nie dat ons net moet verlang om na die ander kant toe te gaan nie. Dit beteken dat ons hier reeds deel van die lewe kan hê. En dis die tweede verfstreep wat hy so gee. Eers sien het hy so afgetrek en die tweede een trek hy so links. En hy sê, hou vas in jou geloof, bid altyd deur, bly in Godse liefde en verwag die koms van die Here Jesus. Maar dan kom hy met die derde ene, en dis vir my so mooi, vers 25 of 20 tot 25 wat ons gelees het. Hy sê onthou net, en dis die derde streep, God bewaar jou. Want miskien vra julle, hoe gaan ons verder? Hoe lyk die pad vorentoe? Annette, julle was so geheg aan mekaar en soos een eenheid, en nou is jou maat weg, en hoe maak een mens? Christo, jy moet teruggaan Nieu-Seeland toe, en is ver, of ou dat nou wil weet, ek weet, met die vliegtuig is dit nou maar 20 of 25 ure, maar is vrek ver.
Vir my is dit ander kant die dood. En daarom vra mense nou maar, hoe gaan jy verder? En dan kom die Here en dan sê hy, onthou net, ek is by julle. Ek vat jou hand en ek dra jou. En ek sal saam met jou loop, oomblik vir oomblik. En hy beloof dit mos in Romeine 8 vers 31. As God vir ons is, wie kan teen ons wees? En hy sê in daai gedeelte, wie sal ons wegvat van die liefde van die Here? Dit kon ons lees, saam lees. Hy sê in Jesaja 49 vers 16, hy sê, ek skryf jou naam op my handpalm, lang voordat jy nog dink om 'n naam te hê. Kan jy sien hierdie drie verfstrepe? God verf af, en hy verf dan aan die linkerkant, eerstens roep hy ons, tweedens sê hy, jylle moet voortgaan om jylle lewe te bou, en derdens sê hy, soos wat hier staan, ek bewaar jylle. En dis die simbool van die kruis. Die simbool van God se liefde. Want deur sy liefde wil hy sê, ek is by jou. Iemand vertel by geleentheid, en daarmee sluit ek, dat in 'n verhaal het die mense die priester gedra, en hy het 'n glas nagmaalsbeker in sy hand gehad, en hulle het ongelukkig gestruikel, en toe val hulle, en toe breek daai glas nagmaalbeker. En hy het regop gekom, en hy het die stikkie so by mekaar gesit, en hy het dit so gehou, en toe sê hy, wie het ooit kon dink, dat uit so 'n stikkie gebreekte glas, die son so helder kan skyn. Jan sou sê, as hy 'n laaste sinnetjie kon sê, dink ek sou hy sê, gee jou lewensdoek vir die Here. Hou op skilder soos wat jy self skilder. Is dit nie nou tyd? Gee dit vir hom. Miskien jy het al lank al gedoen, maar gee dit op nuut vir hom. Is ons nou hier aan die einde van die ou jaar. Ons kan dit mos weer doen en sê vir hom, Here, hier is ek. Skilder my. En party sal sê ja. Party sal sê nee. Ek skilder self. Maar wat jy ook al kies, vir nou weet ons, Jan se lewensskildery hang in God se huis. En dis julle troos. Amen. Kom ons bid saam. Here, baie dankie dat U die lewensskilder is. En dat U juis hier in Judas vir ons kom sê dat U roep ons. Dat U vir ons kom sê, maar bou julle lewe, gaan voort. Dit is so dat julle seer het, maar die lewe moet aangaan, totdat ons mekaar ontmoet, en dat hy dan ook vir ons sê, onthou net, ek bewaar julle, en dat deur die simbool van die kruis, van Jesus wat van ons gesterf het, dat hy vir ons troos, en daarom kom ons en ons sê, baie dankie Here, vir die liefde, dankie vir dit wat ons in die laaste tyd, vooral ook terwyl Jan so baie siek in die hospitaal was, kon ervaar, dankie dat hy nooit vir jou vuis gewys het nie, maar altyd met oop hande gestaan het en gesê het, Here, wat wil jy hê? Help ons om daai voorbeeld ook te volg. Ons bid vir Annette en vir die kinders, vir die familie, dat die vir hulle sal vashou. Ons vra Here, dat die saam met Rochelle hulle sal wees daar oor see, waar hulle ook nou na die diens kyk, en dat hulle sal voel, hulle is deel van die Here, want hulle is ook die kinders. Ag, en nou wil ons maar net kom, en ons wil dankie sê. Want Jan was 'n dankie mens, en ons wil dankie sê vir al die seëninge, dankie vir die pad wat hy saam met hom gestap het, dankie vir dit wat hy in sy lewe gedoen het, en ons eer u, wat God is, vir dit alles. Vader, en nou kom ons maar net, en ons vra dat, terwyl ons nou in die nuwe jaar ingaan, dat hy vir ons ook nuut sal maak, dat die deur die Gees in elkeen van ons se lewens sal werk, en dat ons die Here sal eer, tot eer van Jesus Christus, ons Verlosser. Amen. Vriende, ek gaan nou eers geleentheid gee vir 'n huldeblyk, wat Andrei vir ons gaan doen. Andrei, is ek? O, gaan jy Christus? Daar is hy, goed, die twee seuns. As jylle miskien net naby aan daai mikrofoon kan staan terwille van die opname.
dank je dat ons is. Ik wil zeggen dat u het verpleegpersoneel van het hospitaal in toegewijde wijze waarop hulle ons bepaal verzorg het. Maria Moumat van Afkoop vir die sympathieke manier waarop sy begrafenisreddings hanteer het. Meneer Chris Olivier vir sy bystand. Die dames wat die broodjies in die tee gereël het, vir almal wat kos gebring het, vir al die boodskapies, oproepe en gebede. Martie Olivier wat die uitsending van die diens hanteer het. Ja, allemaal wat gekom het om al eerbewijs aan ons pa te betoon. Sorry, ik ben bloot verkeerd. Ik heb hier mekaar vandaag. Mijn pa is geboren in Boksburg, 28 augustus 1939. Hij heeft altijd gezegd, het was een volg van zijn geboorte, dat hem al afgebouwd was en niet weer bij onderbouw begin het. Most likely. En dat later verreis naar Graffermeet. En die probeer dit. Waar is hij daar een hoorspel opleiding voltooid. Dank je. Na matriek het hij aangesluit bij het departement van Financiën en begon daar bij de ontvanger van inkomsten bij Port Elizabeth. In 1969 is hij met mijn ma net getrouwd. En twee seuns, Christo en Werner, het die huwelik geboor. Dis toevallig ons. Ja. Hy was besonder lief vir ons ma. Baie lief. Baie lief. En sy vir hom. En hulle was 53 jaar getroud. In 1975 het hy bevordering gekry as assistent ontvanger in Pietermaritzburg. Na 9 gelukkige jare in Pietermaritzburg het hy vordering gekry na vereniging as ontvanger, wat nog wel een skok was vir ons. En vereniging is nie so mooi plek gewees die tyd. En hy het die rang gekry hier gym directeur en 3 jaar later na Germiston as ontvanger met die rang van directeur. 3 jaar later het hy gekry die vordering as hoofdirekteur en hoof van die Johannesburg kantoor waar hy in 95 afgetreed. Om homself besig te hou na aftrede het hy een omtrent raambesigheid begin wat hy bedryf het tot 2020. Hy was een baie veelzijdige man. Pa het bijna al die meubels in ons huis gemaak. Hy het een groot belangstelling om meubelklokke gehad en was ook een versamelaar van klokke. En sy laaste jaar het hy begin skilder en op baie idees vir die toekomst gehad. Hy sterf toe sondag aand 18 december hierdie jaar om 11 uur, maar net 'n paar dae in die intensiewe sorg in het. Dit was 'n wonderlike voorbeeld. Thank you.
Sweet. Die. En Collie. En my pa het opgestaan en soms in die garage kom sit. En ons het jol gehad. Ons het fantastiek goed gebou. Tekening klaar gemaak en maandag die dag het hy my ingeploeter en het reg gemaak en klaar gemaak. Nooit gebou nie. Altyd happy. My grootste troos was ek kom baie met hulle praat. Nie persoonlik, maar op telefoon. Tot de dag voor die ons by laat beland het. My het altyd, ja, wat het ons gedoen het, altyd belang gesteld. Altyd omgegeven. Ons was geëerd geweest om sy, om ons as pa te genoem het. Daar is hy nog so pa nie. Hy was baie lief vir ons, was baie lief vir hom. My ma was sy koningin. Enig iets vir my al gedoen. En ek in die bok. Dit is een wonderlijke voorbeeld geweest vir ons, hoe die volgende stel is om te wees. Ons feil seker, maar ons probeer hard om dit te kopie. Dit is fantastiek. Dank God dat hy ons omgeleend vir 83 jaar. Dit is goed geweest. Dit is al baie mis. Maar ons gaan weer sien. Ek weet my pa is in hemel, my strijd so toe, nou die deur. En hy het altijd my gesê, maak seker die kom hier naartoe, ek wacht vir jou. Ja, ek sal my gat daar kry, sal my al. Ja. Ja. Ja, ek het net, vir alkie dat ek ook altijd beleef het, as jy aan die vereniging aankom, toe sê ek nou staan net vier toe. En is met, is ek so ongelukkig na jy laf, in jy laf, het sy kerebos. Dan kom hy daar, natuurlijk. Dan laai hy my by die school af, en dan begin hy vir my sing, sy kerebos, ek wil jou hee, toe ga hy geter. Ja, hy het altijd een grap gemaakt van alles. Dit was so lekker gewees om ons pa te en hy het ons geloof op fondatie geleid, my ma ook, baie. En ja, ek het tot bekering gekom, en eers in, toe ek 27 was, of ja, daar rond 30, in Londen, nogal van ander plekke. En ja, van toe af het gegroei geestelik en ek vraag dat allemaal, as jy nie weet hoe, as mens hier so stok wat nie weet nie, en vraag die Heere, hy antwoord altyd en praat met hom, praat met Jesus, hy is ons raadgever, hy luister, en ja, ek wens het vir allemaal toe, dat allemaal een dag by die Heere sal wees in die hemel. Baie dankie julle, dit is een van die moeilikste goed wat een kind kan doen. Is daar iemand anders wat ietsie nog wil gesê het? Ons geef vir André geleentheid. Goeiemorgen allemaal. Eerste plek wil ik mij aan u voorstellen. Mijn naam is André Lekok en ik is die oudste broer van Annette. Ik woon in die prachtige Westkaap, in een klein dorpje, niet meer zo klein nie, Durbanville tussen die wynelande. Ik heb die voorreg om elke dag mijn oor op Tafelberg te zetten als ook Blouwegstrand. En ja, ons het ook beeldkracht,
Maar gelukkig het ons dan die kernkracht bij Melkbos wat helpt en ook hydro-elektrische kracht van Steenbrugdam. Nou, ons het ook een strandhuis in Hermanus en baie dikwijls het Jan en Annette voor ons daar kom besoek. En bij zo'n geleentheid het ons daar onder die bome gesit en gesprek gevoer met allerhande dinge, meestal oor godsdienst, maar ook oor sy werk. En ek wil nou met julle deel een van die gesprekke wat in sy kantoor plaasgevind het toe hy Johannesburg die ontvanger was. Eindelijk was daar baie mense wat dit al gehoor het, al wat daar van geweet het. My professor het altijd gesê, as jy die aandag van jou gehoor wil hê, moet jy jou eerst nieuwsgierig maak. In geval, daar kom enig een man by sy kantoor aan, hy het nie afspraak gehad nie, en hy wil die ontvanger sien, baie ernstig. Die sekretaris sê vir meneer, maar jy moet een afspraak hê, ons werk op een afspraaksysteem. Jy kan nie, ja, maar dit is iets van lewe en dood, en hy wil asseblief en die ontvanger sien, en hy sal hom nie lang besig hou nie. Die actrice, die sekretaresse bel vir Jan oor die intercom of wat ook al. En Jan sê, goed, as dit nie lang is, bring hom na my in. Hy het 'n aktektasie by hom gehad en hy gaan na Jan se kantoor binne. En hy sê vir Jan, ek het alles in die lewe verloor, absoluut alles. Ek het my besigheid verloor, ek het my huis verloor, ek het my vrou verloor. En in die aktetas het ek 'n revolver. En ek gaan nou op een van die mynhope plaas neem en ek gaan my lewe neem. Ek hoor nog, soos gister, dat Jan sê vir hom, nee man, jy kan nie sulke dinge doen nie. Jan het dadelijk tot aksie opgegaan, hy het sy sekretaris geskakel en gesê, trek net vir my asseblief sy leer. Dan bring hy vir ons tee, en jy kan sy leer al die afsprake vir die middag. Nou, by die stadium het toe die leer kom met Jan het deurgegaan, toe sien hy, maar hy is al geruime tyd bezig dat hy nie die ontvangse fooie kon betaal nie en sy bezigheid was werkelijk waar in een groot, noem het maar gemors. En Jan begin toe met hom praat en hy sê vir hom, ken jy die Here? Die man sê, nee. Toe sê Jan, jy kan nou daar op die berg, op die hemel gaan, en jy kan jou lewe neem, maar wat van jou siel? Jou siel is onsterflik. Jy kan hom nie vernietig nie. En as jy eendag daar by die hemel kom, wat gaan van jou word? So die gesprek voortgegaan, en Jan het vir hom die weg van saligheid uitgespel. Die Heilige Gees het ingetree, die woorde in sy mond gelê, die verse uit die Bybel uit vir hom voorgelê, en op die eind van die dag het die man gevra, maar ek wil ook deel van jou Here wees. Die mannetjie het tot bekering gekom, net daar aan sy kantoor. Jan het vir hom gebid, en ek vertel hierdie verhaal, want dit het vir my geweldig aangegryp. En ek praat van 30 jaar gelede. En ek het dit al die jare in my hart bewaar. En van al die stalingkies wat ons gedeel het, het ek gedink, dit is vandag die regte ding om te gebruik met die huldeblyk. Want Jan was absoluut
een kind van God, een ambassadeur van Jezus. Nou, hulle het op hulle knie in die kantoor gegaan en Jan het voor my ernstige gebed gedoen. En die man is daar weg met een afspraak voor een paar dagen later. Hy het sy tas net daar gelos. Jan het die sekuriteit gebel en hulle het dit kom haal en veilig bewaar. Jan het, omdat hy ontvanger was, het hy baie kennisse gehad. Hy het een bietjie rondgebel en nuwe betrekking vir die man bewerkstellig. Sodat hy weer een woonplek kon kry en nie in sy kar verre woon nie. Hy het nou fondse gehad en op die oud het hy weer sy vrou teruggewen. Nou, ek vertel nie vir hierdie story vir hierdie vandag, want Jan, baie min mense weet van dit. Jan was daarop uit om elke siel wat hy kon ontmoet naar die Here toe te lei. Dit was sy missie in die lewe. En almal van ons weet vandag waar Jan vandag is. Nou wil ek met my sister Annette praat en ek wil haar sê dat sy staan in die sitkamer en sy kyk na die skildery en die prachtige raam wat Jan gemaakt het. En sy staan in die kombuis en sy kyk na die spyserier kassie wat Jan vir haar gemaakt het met liefde. En sy sal bedroef word en sy lach. Maar Jan is nie meer aan haar sy nie, maar die Heere sal aan haar sy wees en hy sal haar troos, soos niemand anders haar kan troos nie. Daar gaan tye kom wat sy finansiële besluite moet neem, huis verkoop, beleggings doen. Weer eens sal die Heere aan haar sy wees en geen beter advokaat kan sy bewerkstellig hê. In al wat sy moet doen, is om net te vra en die woord te lees en die Heere sal haar antwoord. Ek wil vir almal vir u baie dankie sê vir die voorreg om hierdie hulpeblik te lewer. Ek het sommer so in die vuis het gepraat. En bewaar maar hierdie story in julle hart. Vooruit. Baie dankie. Baie dankie André, mag julle herinneringe altyd mooi bly. Vriende, en nou gaan ons die tweede lied sing, Blye Versekering, en as ons dit klaar gesing het, bly hier staan, en dan gaan ek die seën uitspreek, en daarna is jy welkom om net by hierdie deur uit te beweeg, en dan is die saal in die achterkant, en daar kan jy een lekker kopie koffie of thee ook gaan geniet. Kom ons staan en dan sing ons nou hierdie lied, Blye Versekering. Thank you.
Voordat ik die seën uitspreek, lees ik net die briefie, in liefdevolle herinnering aan Jan Christoffel Gous, geboren 28/8/1939, en hy is huis toe op die 18de van hierdie maand. Met hartseer neem ons afscheid van ons geliefde Jan. Ons weet dat God alles ten goede laat meewerk vir die wat om lief het, en ons berus in die wil van die Vader, wat die lewe gee en die lewe neem. Tot aan die einde sal liefdevolle herinnerings ons altyd bybly. Sy ingaan word diep betreur deur sy eggenote, kinders, kleinkinders, agterkleinkinders, familie en vriende. Ontvang nou die seën van die Here. Mag dan nou die genade van die Here Jesus Christus en die liefde van God die Vader en die teenwoordigheid van die Heilige Gees met jou en met my wees en bly en gee dat jy jou lewensdoek vir hom sal gee om te skilder. Amen.